Druk like, deel hierdie met jou vriende. Dis nie eens regtig 'n vreeslike warm dag. Okay, dit is bedompig vandag. Probeer Erasmus dan so 8 4 6 3 keer of 5 3. Die stad se gejaag lê nou ver agter my. Waar die teerpad eindig, begin die vryheid vlei. Die rooi stof dans in die troespiel se lig, met my hond aan my voete en 'n glimlag op my gesig. Onder die ou mopani voel die wêreld weer reg. Hier is ek veilig, hier is die geraas uiteindelik weg. Maar ek hoor die stemme van gister in die kraal van nou. Die donkie is warm, die koffie is in die blik gebrou. Want hier is my grond, hier is my bloed, waar die bosveld my roep in die aandse gloed. Ek is 'n patriot van die suide van die harde rooi sand. Geskryf in die stof van hierdie geseënde land. Met my vrou aan my sy en my kinders se lag, is dit die lewe waarvoor ons elke dag wag. My seun stap saam, hy leer reeds van die spoor, hoe die kudu spook en die jakkals sy lied verloor. My dogtertjie pluk blomme tussen die hakkiestraat, terwyl my jong vrou die tafel vir die aandete gereed maak. Ons eet uit die veld van die natuur ons bied. Geen droomprys kan koop wat hier in die stilte geskied. Want hier is my grond, hier is my bloed, waar die bosveld my roep in die aandse gloed. Ek is 'n patriot van die suide van die harde rooi sand. Geskryf in die stof van hierdie geseënde land. Met my vrou aan my sy en my kinders se lag, is dit die lewe waarvoor ons elke dag wag. Ek loop in my pa se voetspore, diep in die grond, erfenis wat staan. 'n Onbreekbare verbond, die sterre oor die wêreld boog soos lanterns in die nag. Hier sal ek bly, hier lê my krag. Hier is my grond, hier is my bloed, waar die bosveld my roep in die aandse gloed. Ek is 'n patriot van die suide van die harde rooi sand. Geskryf in die stof van hierdie geseënde land. Met my vrou aan my sy en my kinders se lag, is dit die lewe waarvoor ons elke dag wag. Laat my hier, waar die wind saggies fluister, waar ek net na die stilte van die bosveld hoef te luister. Vat my terug na my grond, waar my hart uiteindelik rus vond. Liter per uur is die boorgate, weet jy? Nee, ek weet nie hoeveel is. Okay, ons gaan dit laat, ons sal dit hoor. Maar alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is, in die beskrywing onderaan, dit is jy kry dit daar met die prys, met alles wat jy wil weet en nog meer. My naam is Gerrie Erasmus, ek maak video's van wildplase. Wil jy jou grond verkoop? Praat met my. Ek was op ten minste. Kyk, die kamers is nou oop. So dit is hulle lyk omtrent, kamers lyk ongeveer almal min of meer dieselfde. Al die kamers is wit met 'n ensuite badkamer en Die in stand hou, dit lyk heel mooi. Hier is kyk net hierdie pragtige uitsig wat jy hier so kry. Jy kry en daar's 'n swembad. Daar is die swembad daar aan die kant. En nou het my kamera stabiliseerder het alweer vasgehak. Hier's een van, kom ons gaan sommer hier by kamer 5 in, dan kan jy sommer sien hoe dit hier by kamer 5 lyk. Hier tannie wat hier werk vir my gesê of haar plek is verkoop. Ek weet nie wat het gebeur nie, maar sy het nou net gesê hier was iemand, lyk my, vir 'n jaar of wat was hier nie iemand, was hier nie mense gewees. So iets gewees. Maar ja, dis baie mooi uitsig hier. Al die pryse, alles wat jy wil weet of jou belangrik is, sal jy hier kry. En waarom is dit donker? Hier is op hierdie stadium geen gaste. Kry meer inligting, kry foto's, kry video's, alles wat jy wil weet. En kyk net, daar so lekker familie. Vanoggend is ek hier naby Thabazimbi. Dis 'n 8 hektaar en volle met wildheining aan alle kante. Pragtige ontwikkeling. Enigste ding is, ek kon nog net nie binne in die kamers inkom nie, want die eienaar is nog nie hier en die kamers is almal op slot, maar daar kom Hermon nou net, hy het dit gemaak en ons het vir Pieter daar ook. So ja, dit is seker, hierdie is die plek is om net so 8 km nie, dit is seker so 12, 13 km van Thabazimbi af. Hier naby Marakele ingang. Dis waar dit is, plat topografie. Kyk hierdie bome, dit is, Jesus, pragtige bome en dan jy hier 'n lekker goeie kragopwekker wat jy kan en daar's 'n swembad. Ek het alles wat jy, al die foto's van alles. Ek het foto's daarvan geneem. As jy liewer die foto's wil sien, dan kan ek dit vir jou stuur. Prys, dit gaan jy in die beskrywing kry. Hierso is 'n Eskom 3 fase. Dit is 'n 25 kVA 3 fase Eskom elektrisiteit. En nou het my hierdie ding van my alweer, hierdie kamera stabiliseerder alweer vasgehaak. Dit is so warm dat selfs my kamera stabiliseerder wil ook nie meer lekker stabiliseer. Nou hier is nog 3 kamers en wat ek gesien het, ek was nou nie hier binne gewees. O ja, hier is hulle, lyk my, maar ek dink die meubels is al, hier is nog meubels in die kamer. Die hele plek word nou ontruim, want hulle is besig om te gaan verhuis. So daar's hy. Dis jou uitgang hier so wat jy hier kry van hierdie plek. Daar's hy. Goed. Nou probeer ek net hierdie bloody kamera, hierdie kamera stabiliseerder. Ten volle met wildomheining aan alle kante. So jy kan sien, pragt en heel netjiese wildheining. Dit is kruipdierbestand en dit is 'n mooi bos ook. Ek moet net gou-gou 'n foto neem van die wildheining, want andersins was ek nou hier. Het ek net knoppie druk. Maar dit is pragtige, dis lekker bos. Die hele 8 hektaar is mooi met mooi bosbedekking en daar is 'n boorgat. Ek weet nie of ek nou toe ek 'n video begin neem, het my kamera begin warm word. Nou weet ek nou nie of dit nou op is, maar hierdie staaltjie, kom ek sê, dat vriend van my, Kobus, hy het vertel as hier so knop is of so termietheuweltjie, is altyd 'n teken van goeie water, want jy kry altyd hierdie bome, soos hierdie spesifieke soort van bome. As jy 'n boomkenner is, is 'n tamboti. Ek is nie 'n boomkenner, moet my nie daarom kruisig, maar As 'n mens hierdie bome kry, dan is dit blyk dan is dit 'n goeie teken van water, want ek sien hier baie en daar's toevallig ook die boorgat. Ek het gehoor hy werk. Hier is drie boorgate waarvan twee, ten minste twee is toegerus. Ek dink die derde ene, ek dink is al drie toegerus. Moet my nou nie kruisig, want mense gaan vir my sê, ja, maar jy wil nou 6,5 miljoen of 3 miljoen of 2 miljoen hê en jy weet nie hoeveel boorgate daar is wel. Ek gaan nou weer daar langs en dan gaan ek kyk hoeveel boorgate daar is. Dis waar die arbeiders woon. So die mense wat hier woon, hulle, daar is hulle huise. Hier is so 'n Zozo huitjie wat hulle in woon. Een van die mense daar is hy. Ek is dink is waar hulle woon en hulle het water en al daai tipe van ding hier. En dit is lekker mooi. Hier's net een arbeider sover bekend. En hy was nou hier gewees saam met Ismail en hy praat pragtig Afrikaans, soos in baie mooi Afrikaans. So en dis baie min mense nog werkers kry wat Afrikaans kan praat. Daar's die boorgat. Sy, daar's hy. En ons gaan nou net, ja, gou hier om die wildtuin loop. En 'n bietjie meer van die plek sien. Hoe lyk dit? Ek moet eintlik nou egalig loop. Stabiel. Daar's hy. Daar's die huise. Is daar. Daar's dit en hier is nou die agterkant van die plek. So, hier's genoeg plek vir jou om jou helikopter te kom land. Gaan nou verder. Kyk maar die res van my foto's. Ek het 'n video. Ek bedoel, ek het foto's ook wat ek vir jou kan stuur. En hier is 'n lek. As jy wil lekker uitgooi, jy kan lekker vir jou paar njalletjies hier aanhou. Hulle is te pragtig. Njalletjies. Dis skattige diertjies. Okay, oei, hier is hy. Wag, hier is hy, hier is hy, hier is hy. Hier is die Nee, hier is die waterpunt. O, ek dog is die waterpunt. Ek dog dis die boorgat. Nee, dis nie die boorgat. Dis toe nou net die elektriese punt. Boorgat is daar waar daardie mense nou loop. Dis die boorgat. So hier's net twee boorgate. En hulle is toegerus. OK. My naam is Gerrie Erasmus. Ek maak video's van wildplase wil jy verkoop. Wens jou 'n skone dag. Hier so, ja, kyk hier. Hulle is besig om te ontruim, want die mense wil so, omdat hulle wil verkoop, is hulle besig om te ontruim ter voorbereiding van verkoop. OK. OK, hier is die een van die dit is kamer, ek weet nie hoeveel kamer, maar hierdie een het 'n hierdie kamer, hy het 'n klein balkon, nee, hy het 'n solderverdieping daar. So jy kan sê is twee kamers, daar's ene en dan is hier onder is nog 'n kamer met, in al die kamers het 'n lugverkoeling. Kyk net hier, het jy hierdie lekker mooi uitsig. Kyk net daar. Dis mos nou 'n lekker uitsig as jy wil. En daar's 'n kluis in die kamer ook en badkamer, spiraal, trappe en dan het jy hierdie mooi uitsig. Dis mos nou 'n lekker uitsig wat jy wil hê en dan het jy daar jou lekker jou eetkamer. Daar's 'n waskamer en blykbaar is dit 'n selfvoorsienende akkommodasie, so jy bring jou eie kos en jy bring alles self saam. En maar daar word seker skoon gemaak. Ja, ons kom verder. Daar's hy. Jy sal my nou nie glo nie, maar weet jy wat? Hier sien ek is nog 'n boorgat. Daar's hy. Hier is toe al die tyd twee, drie boorgate. Ek het gedink hier's net een boorgat, maar daar's nog 'n boorgat. Ek het nou, jy weet, mense sal seker gaan my seker nou kruisig, maar ek gaan gou-gou, ek gaan dalk net so ietsie daar, iets kleins daar in laat val om te hoor of daar 'n water is, dat ek net sien, want hier is nog redelik sandgrond. Kyk of ek 'n stukkie gruis kan kry wat ek 'n blokkie wat ek hier kan kry. Of ek ietsie kan hoor, of ons kan hoor of daar water is. Wat ek gehoor. Daar is hy. Nee, hy is droog. Ek hoor net, ek het nou net daai, hy's baie vlak. Hy seker 5 meter as dit ooit soveel is, maar hy's vlak, ek het hom gehoor doep. So daar's nie water in nie. En as dit kom by veiligheid in hierdie gebied, in hierdie area, dit is lekker diep, ver weggesteek. Jy sien naby die Marakele Nasionale Park. En dit is jou uitsig wat jy kry hier van hier af so, en dan het jy, hier is die bos. So lekker diep weggesteek. Dit is hier is 'n groep van klein plotte, 8 hektaar in 'n ry, en omtrent almal van hulle is bewoon. Daar's huis op hulle almal. Baie mooi hierso, dit's 'n en is regte adres. Naby Marakele Nasionale Park. Ingang, en hierdie is om van die teerpad omtrent so 1,5 km van die teerpad af. Baie goeie bure by die uitgang. Daar is die huise. Dis lekker, net hierdie donderse fucking kamera stabiliseerder maak my flippin mal. Dit is een met die drie slaapkamers, so hy's verder weg van die huis af. Dis hier in die rigting van Marakele. Ek kom hier na so iets soos 'n 8 hektaar. Dis hier klomp, hier is so ryplotte. Ek weet werklik nie, ek het regtig geen benul wat ek hier gaan sien. Ek is letterlik blind hier. Dit is 'n listing wat ek by Chaka gekry het. Hy het my die info gestuur en ek gaan vir Herman ook nou hier ontmoet. Die stem in jou kop, jou rustelose buur. Hy hou aan praat, al doof sy sagtheid puur, maar verstaan dit goed. Jy is nie daardie stem nie. Jy is die stille siel wat luister en sien. Laat daardie buur maar praat, moenie kwaad wees vir hom. Jy is die waarnemer van buite, ewig veilig, ewig kalm. Die lewe is 'n groot film, jy sit in die saal. Waarom glo jy so vas in daardie rol, daardie verhaal? As daardie karakter huil, huil jy nie saam nie. As daardie karakter val, val jy nie saam nie. Jy is die suiwer bewussyn op die stoel, ongeraak, edelwys, verby elke gevoel. Ongeraak, edel, elan en styl, wys, verby elke gevoel. Vrye siel, aan niks gebind nie, nie gevang in liggaam of gedagtes nie. Ek is nie die liggaam nie, ek is nie die gedagte nie, ek is die getuie wat alles sien en wag. Maak die deur oop, laat jou energie vrylik stroom, laat verdriet en swaarte vanself weer wegkom. As jou bors benoud voel, sluit jou hart nie af nie. Moenie jou sorges na binne druk, maak daarvan geen graf nie. Bly net oop, laat alles los, dan stroom die lig jou siel binne, stil en groots. Jy is oneindig, jy is ruim, jy is vry. Dood en siekte is net 'n nag, hulle raak jou nie. Hulle gaan verby. Wie is jy? As die liggaam verdwyn, as die denke verdwyn, wie bly dan oor? Die een wat kyk.